Liewe vriende, ons tema is selfdood. En ons teks 1 Konings 19 vers 4. Dit is nou genoeg, Here. Neem my lewe. Daar is min onderwerpe wat soveel pyn en stilte veroorsaak as selfdood. Baie families dra lank die letsels en worstel met skuldgevoelens, vra en hartseer. In die Bybel is verhale van gelowiges wat so moedeloos geword het dat hulle nie langer wou lewe nie. Moses, Jeremia, Elia, Job en Jona het op 'n tydstip gevoel hulle kan nie aangaan nie. Die dood sal beter wees. Maar God het hulle nie verwerp nie, maar met genade en sorg tegemoet gekom. Dit doen die Here ook nog vandag. Hy is naby die gebrokenes, moedelooses en die wat lewenslus verloor het. Selfmoordgedagtes beteken nie noodwendig dat iemand werklik wil sterf nie. Dikwels is dit net 'n uitroep omdat die pyn, moedeloosheid of hopeloosheid te groot geword het. Die profeet Elia stort emosioneel ineen. Hy vlug weg na die woestyn en bid. Dit is genoeg, Here, neem my lewe. Hy was nie swak mense met herhaal nie. Hy was net eenvoudig moeg, bang, uitgebrand en alleen in 'n donker vallei en put. Selfmoord is verkeerd en sonde. Maar ons moenie uitsprake maak en oordeel nie, want hulle bestemming berus by die regverdige, barmhartige God. Ons God weet alles, ook die diepste donker verlatenheid. En dan is sy begrip van genade groter as ons menslike brein. Kom ons los ons gedagtes en vrese. Ook die vlietende gedagte van selfdood. Kom ons los dit aan die voete van die Here en tel dit nie weer op nie. As die lewenslaste swaar raak, vlug na die Here se oop arms. Soek en vra hulp by iemand wat die Here op jou pad stuur. Laat toe dat iemand die donker pad met jou stap na die lig. Onthou Jesus se woorde aan kinders van die Here in Johannes 10 vers 28. Ek gee julle die ewige lewe en julle sal nooit in alle ewigheid verlore gaan nie. Niemand sal hulle uit my hand uitruk nie. Dit is die troos wat die Here vandag aan ons gee. Amen. Laat ons saam bid. Here, U ken ons gedagtes nog voordat dit by ons opkom. U ken elkeen wat na hierdie boodskap luister se gedagtes, se leefwêreld, se omstandighede. En dankie dat U die genadige God is wat U hand na ons uitsteek vandag en sê, my kind, vlug na my, kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal julle rus gee. Here, wil U hierdie boodskap gebruik om iemand wat vasgeloop is en vasgeval is te red. Ons dink aan hulle wat seer het oor geliefdes wat selfdood gepleeg het. Dankie dat U genade ook oor hulle gebrokenheid spoel. In Jesus se naam. Amen. Die Here seën jou op 'n wonderlike manier. Amen.